Okay, so ek het in 'n leë container gebly in Oudtshoorn. Dit was in 'n vlak gewees in die lokasie. Ek het daai aand teruggegaan na die container toe, want dit is waar ek gebly het. En ek was daai aand net gebroke. Ek het verlore gevoel en ek het net gevoel daar is nie meer hoop vir my nie. Soos ek die aand in die container gesit het, het ek begin huil. En ek het begin bid en ek het vir die Here gevra dat as daar enige doel is vir my, as daar enige hoop oor is vir my, dan moet hy asseblief vir my 'n teken gee, want ek is so naby aan opgee. En soos ek gebid het, het ek in die slaap geraak terwyl ek gehuil het, en die volgende oggend het iemand na my toe gekom wat ook in die container saam met my gebly het. En hy kom sê vir my, hy was by FAMSA en Elizabeth stuur groete. Ek kon nie dadelik die naam herken nie en ek vra toe vir hom, maar hoe weet sy van my? En hy sê toe hy het my naam vir haar genoem en sy sê toe vir hom, maar sy dink sy ken my. En op daardie oomblik toe onthou ek dat Elizabeth dieselfde dame was wat my dan die rehab toe gestuur het in 2013, toe ek ook op Oudtshoorn in die straat was. En dit was my teken van God af gewees. Ek het daai selfde oggend my afspraak gemaak by FAMSA om Elizabeth te sien en sy het my die 2 Mei Ramoto gestuur en nou is ek hier in die Kaap, amper 15 maande later, deel van Newton, en dit is hoe God my uit daai put uitgehaal het wat ek in was. My raad sal wees aan die wat nog dalk verslaaf is en wat hulp soek, is eerstens, as jy gebroken voel en jy voel alleen en daar is niemand vir jou nie, ek het ook so gevoel. En my eerste stap wat ek gedoen het, was om te bid. My tweede stap wat ek gedoen het, is om te gaan hulp soek by instansies wat bereid is om jou te help. Almal van ons wat verslaaf is aan iets, het 'n leemte in ons wat ons nie kan vul nie. En net God kan daai leemte vir ons vul. En daardeur moet jy werk, deur al jou seer, deur al die dingetjies wat vir jou afgebreek het, om dit te kan herstel. En God is in staat om dit te doen. Gee hom net 'n kans. God sê vir ons dat soek die koninkryk van God en alles sal vir jou bygevoeg word, en dit is wat God vir my gedoen het. Hy het vir my regtig waar alles bygevoeg, want ek het hom eers gesoek en daarna het alles net van self gekom. So my raad aan ieder en elk sal wees dat die Here kan vir jou genees. Hy kan vir jou op plekke bring waar jy nooit gedink het moontlik is nie, en dat jy 'n doel het op in die lewe. Moenie laat jou omstandighede bepaal wie jy is nie. Jy is dit werd. Ja, thank you.